Ons sal die lewe vind as ons dit met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons krag kan aanpak. Jesus sê so, ons moet kan onderskei, kan agterkom wat die verskillende lewensdimensies is. Wat jou hart is, wat jou siel is, jou verstand is, jou liggaam is en dan moet ons op 'n manier dit alles bymekaar kan bring om in die lewe te kan instap. Ons kom agter wat dit is as ons kyk hoe ons gemaak is. Bybel sê in Genesis 2:7 dat die Here uit die stof uit ons gemaak het, liggaam aan mekaar gesit het en toe blaas hy in ons gees, asem, ruach en so het ons 'n lewende siel geword. Ons het hierdie deel, hierdie aspek in ons wat met God kan kontak maak, wat hom kan beleef, wat hom kan ervaar, wat ons uitroep en uittel bo die beperkinge van die stoffelike, van dit wat ons kan sien, vat en voel. Maar ons het so nodig om dit alles bymekaar te kan bring, te kan integreer en dis die funksie van jou siel. Hy sê houer van jou ervaring, deur jou siel word dit wat met jou gebeur, experience vir jou. Die siel korileer en hy organiseer en hy integreer alles wat jy gaan en uiteindelik kry jy daardeur sin in die lewe. So 'n goeie, gesonde siel bring vir jou vrede, bring vir jou geluk. 'N goeie siel wat goed funksioneer, bring jou lewe bymekaar. Laat jou nie uitmekaar uitval nie. Daarom het ons nodig dat ons siele gered moet word. Dit moet verander word. Weet ons Jesus sê wat help het, jy wen die wêreld en jy ly in jou siel skade, beteken dit nie. Wat help het, jy wen alles en jy gaan hel toe. Wat hy sê is wat help het, jy het alles uiterlik, maar innerlik val jou lewe uitmekaar. Jy het nie sin nie. Kan jy niks bymekaar bring en bymekaar hou nie. Jy is disconnected. Wat help dit? Jy gaan binnenkant dood en jy het alles buiten jou wat vir jou die lewe kan gee. Daarom is die uitnodiging om te let op jou innerlijke wereld. Dit, as ons letterlik vat wat Jesus sê, dan sê hy drie kwart van jou lewe hang af van jou innerlijke wereld. Dus oriëntasie kan makkelijk so uiterlik wees. Wat kry ek goed van buiten af en wat het ek nodig van buiten af dat ek kan lewe? Jesus sê nie, kyk na binnen, kyk jou hart. Jou connectie met God, jou belewenis van God, jou sensie en agterkom wie God is. So, kyk ook na jou siel, jou denke, jou emoties, jou wil, hoe hulle interact met mekaar, hoe hulle saamwerk en funksioneer om vir jou sin te gee, om wat die emoties skep in jou lewe. Hoe jy dinge waarneem, hoe jy interpreteer die lens wat jy reik. Dis alles aanduidinge van hoe jou siel funksioneer. Jy is die bewaarder van jou siel. En jy moet kyk na jou siel en jou siel na God toe vat en God uitnooi om in te kom in hierdie wêreld van jou, in jou innerlike, om dit te transformeer, te herskep, jou siel rus te gee, jou siel te verkoop, jou siel heel te maak. Jakobus sê, ontvang die woord wat in staat is om jou siel te red. As jy het vir Christen, ontvang daai woord, hoor dit, verkoop, verander, herskep jou binneste. Op hierdie manier gaan jy 'n plek van vrede en stilte. Jy word uitgenooi om op jou innerlike talent en God in daardie wêreld in te nooi. Sodat jy met jou hele hart, met jou hele siel en al jou verstand om liefde kan hê.